Johan Janse van Rensburg discusses Pioneer's LumiGEN seed treatment brand in today's episode of Plaas TV. Daarna ontmoet ons vir Nigel Klaasen van die Elgin-omgewing. Hy is onlangs aangewys as die Wes Kaap Prestige Agri-Werker van die jaar. Maar vir nou, eers oor analise vir die jongste landbounuus. Elanco, we are driven by our vision of food and companionship enriching life. In today's news, the wildlife industry has formally taken hands with the National People of Parks Community Association and the African Community Conservationists. This collaboration comes with the signing of a Memorandum of Understanding, which commits the parties to a strategic partnership. The aim is to bolster wildlife economy programs through a shared goal of sustainable wildlife conservation. The signatories are Wildlife Ranching South Africa, the National Hunting and Shooting Association, the Professional Hunters Association of South Africa, the Confederation of Hunting Associations of South Africa, and the South African Taxidermy and Tanner Association. Agbiz recently sent a written submission to the Department of Water and Sanitation regarding the proposed revised pricing strategy for raw water use. Raw water was developed in terms of the National Water Act, which empowers the Minister of Water and Sanitation, along with the Minister of Finance, to establish a pricing strategy for charges of any water use within the framework of existing relevant government policy. This is the third revision of the water price strategy. The aim is to facilitate reform in the sector and to provide transparency and predictability to water users on how water will be priced. And the price of shipping containers have fallen by 2/3 this year. Rates slowly began falling in the third quarter of 2022 and are expected to continue to drop, according to Investors Chronicle. The estimated cost of shipping a 40-foot container from China to the United States West Coast has dropped by 84% since the start of April. Although the rate is 86% lower year on year, it is still 80% higher than in October 2019, before the onset of the pandemic. That's today's news. What is seed-applied technology? We'll be answering that question today with Johan Janse van Rensburg from Cortiva. Our focus exactly is on Pioneer's LumiGEN seed treatment brand. Johan, thank you for joining us. What is seed-applied technology? It is an honor to be here. And going to your question, seed-applied technology offers a targeted solution applied directly to the seed, precisely where and when it's needed. In other words, it's the quickest means to reach and control threats to crop health and yield in the end. This also means that actives are in the soil, and our exposure to our farmers, beneficial insects and the environment is limited. And this also fits perfectly into integrated pest management with minimum input with maximum output. So how does seed-applied technology support the business? So we like to say we are the intersection between our seeds business and on the farm, because in the seeds business we've got breeding and biotechnology. But before the seed can go out to the farmer, we need to treat the seed to give that farmer a good start to a good crop development. And on the farm, we have crop protection and digital supporting. So it's a whole encompassing solution to the farmer.
Corteva has recently launched, I hope I'm pronouncing this correctly, a CSAT facility. Am I correct? Tell us more. Yes, 100% correct. So in the first quarter this year, we actually launched our Center of Seed Apply Technology. Now, this is a full laboratory that will enable Corteva to do full and exclusive passive testing on seed apply technology. So bringing in new pipeline development and testing it through a rigorous process. Passive process, what is that? Yes, so basically it's a six-step evaluation process. So before any seed treatment can be commercialized, it needs to undergo this thorough process. So when we break down the passive process, the P is for plantability, looking at whether it's currently planting better than or same as the current treatment. Application, does the seed treatment adhere to the seed well? Seed safety, does it affect the germination of the seed? Stewardship, all about ensuring we have the right solution for the environment but also for the operator. And then efficacy, in terms of affecting the seed in the long term. And then lastly, regulatory, making sure we are within the compliance. Of course. In my introduction, I referred to, we will be focusing more specifically on Pioneer's LumiGEN. What is this? So this is quite exciting. So as Pioneer, we're launching this brand for seed treatment, and this is LumiGEN. So giving that farmer confidence in his seed treatment option. So when a farmer sees the LumiGEN branding on a bag of seed or in any advertisement, it is the mark of insurance to showcase that we went through this thorough process to ensure that our technology doesn't affect our seed. It went through this whole rigorous process of passive to giving the best solution for on-farm challenges to the farmer. Johan, thank you very much for all of that. Thank you very much. Appreciate it. Remember to look out for Pioneer's LumiGEN, and that's all about seed applied technology. Syngenta, bringing plant potential to life. Goeiedag. Kommoditeitspryse het redelik gedaal op die termynmark vir lewering in Maart 2023 die afgelope week. Wit en geel mielies het onderskeidelik met 3.3 en 5.2% gedaal week op week, terwyl die koringprys 6.6% afgeneem het. Sonneblomse prys het ook 2.3% gedaal, terwyl sojabone 4% goedkoper geword het. Week op week het die prys van 'n vaatjie Brent 3 olie met 1.1% gedaal en is nou weer onder die $94 per vat, terwyl die rand redelik veld gewen het teenoor die dollar 5.4% versterk het, en dis grootliks as gevolg van laer as verwagte Amerikaanse inflasie, wat dan gaan veroorsaak dat Amerika nie hulle rentekoerse so skerp verder verhoog nie, en dis die rand laat versterk het. Die rand het dan ook met 0.5% versterk teenoor die pond en met 0.2% versterk teenoor die euro. Die 37-jarige Nigel Klaasen is op Saterdag 5 November aangewys as die 2022 Kaap Prestige Landbouwerker van die jaar, en is my voorreg om vandag ook met hom te gesels. Nigel, jy is tans werksaam by Fruitways Glen daar in die Elgin-omgewing. Wat presies behels jou werk? Goeiemôre Lisa, goeiemôre elkeen wat ingetune is. My werk behels, ek is verantwoordelik vir produktiwiteit, kwaliteit en ook die bestuur van mense. Uiteraard is ek op 'n afdeling geplaas waar ek verantwoordelik is vir alles wat op die afdeling bestuur moet word. So dis die plant van bome, dis die snoei van bome, dis die oes van bome, dis die oesbeskermings wat ek moet toedien, kunsmis wat ek moet toedien, besproeiing, en ook die groot uitdaging, die mense bestuur. So ja, dit is maar 'n bietjie van alles, maar ook alles. Wanneer en hoe het jou loopbaan in landbou begin? Ek het so 'n bietjie van 'n moeiliker kinderjare gehad. Ek was 'n bietjie fortunate.
Ek het in 2003 het ek my ma verloor, ons het op 'n klein plaasie gebly, maar ek wil vir die kykers meedeel dat ek het as 'n jong laaitjie gedroom. Ek was 17 jaar oud toe ek besef het dat ek wil in die landboubedryf wees, van net iets omtrent plaas en die bestuur van plaas en hoekom sekere take op 'n sekere tyd moet geskied. Dit het my gefascineer en ek wil nog altyd in die boerdery was. En ek het nooit in 'n ander sektor beland of iets anders gaan doen nie. Ek het as 'n general worker in 2003 begin by Montief Trust en ek het elke jaar iets nuuts van die landbou in general geleer. So ek het algemene werk gedoen. Ek was 'n trekker-operateur op 'n stadium. Ek was 'n spuitman op 'n stadium. Ek was 'n spuitvoerman op 'n stadium. Ek was 'n monitor op 'n stadium. Ek was by die besproeiing betrokke. Ek was 'n voerman. Ek het so klein bietjie admin gedoen. Ek was in die gifstoor betrokke. So ek het alle fasette op die plaas. Ek het fisies boom gesnoei, uitgedun. So ek was fisies met elke faset wat in die boerdery plaasvind. As ek praat van appel en peer verbouing, was ek fisies betrokke en ek het dit ook vir jare gedoen. En daai calling of daai roeping was nog altyd om in landbou te wees, om 'n verskil te gaan maak, om seker te maak jy het 'n hand in die voedselsekuriteit van die wêreld. Dis vir my, ja, ek kan nie sien dat daar 'n beter of 'n ander industrie is waarin Nigel Klaasen wil wees nie. So watter geleenthede was daar vir jou in landbou wat tot jou groei en bevordering gelei het? Okay, daar's baie. Daar was kursusse, obviously. Ek het by Montief gewerk by die eienaar van die plaas is Andries RW en tot vandag toe is ek baie dankbaar vir 'n mentor en 'n mens soos daai wat my pad langs gekom het. Omdat ek van skool af sonder 'n hoë naskoolse kwalifikasies het ek op die plaas beland, maar in landbou, die plaas eienaars en boere, daar's baie kursusse wat vir hulle plaaswerkers aangebied word. En ek het destyds het ek vir hom Andries gesê, meneer RW, kan ek al die kursusse doen? Toe sê hy vir my, nee, dit is nie moontlik nie. Toe sê ek, maar okay, laat ek hom net doen wat u voel ek moet doen. En ek het toe begin met al die klein kursusse, soos ek het veiligheidskursusse gedoen, ek het voorman kursusse gedoen, ek het besproeiingskursusse gedoen, monitor kursusse. So al daai fasette, die kursusse was vir my moontlik gemaak en ek het dit bygewoon en ek het dit suksesvol aan die kant uitgekom. Toe het ek in 2013 die area waarin ek was in Elgin nog altyd. Toe het hulle die kompetisie in 2013 het ek deelgeneem aan die kompetisie, die Department of Agriculture Awards, die kompetisie, en dit was deur EGVV aangebied, daai tyd sign, en ek het deelgeneem in daai kompetisie. Ek was 'n tegniese operateur ingeskryf en ek het daai kategorie gewen in 2013. En ek het toe laat 2013 het ek Fruitwise Multino 'n artikel geplaas waar hulle 'n spuit supervisor gesoek het en ek het net gevoel, dis nee, jy moet aansoek doen. Hier is jou geleentheid. Just maybe. Ek het aansoek gedoen en ek is toe aangestel in 2014 as 'n spuit supervisor op Multino. Dink om van in 2013 en die ander jare toe ek algemene werker was, het ek obviously 2 weekliks was ek vergoed en dit was net vir my 'n groot breakthrough van obviously dit is 'n beter posisie, meer verantwoordelikheid en ek het aansoek gedoen, ek is toe suksesvol aangestel hier en hier op Multino, Fruitwise Multino het ek baie geleer. Ek het baie geleenthede gekry. Ek het nou onlangs het ek Profite kursus voltooi wat aangebied word deur Dr. Nigel Cook. Hy's 'n groot naam in hierdie industrie, especially waar ek is. So ja, daar was wel geleenthede deur Fruitwise vir my moontlik gemaak en ongelukkig moes ek ure insit om die kursusse te voltooi en vandag is ek spyt. Nigel, ons leer elke dag en soos ek kan hoor, het jy al baie geleer. Wat het jy geleer wat jy graag aan ander wil oordra? Noem vir ons 'n paar goed. Ek sal dit so stel, toe ek in die industrie beland toe die dinge vir my begin moontlik raak in die industrie,
Het ek geweet, ek het altyd geweet dat ek gaan met 'n groep mense werk wat ons weet in die agriculture sektor baie van ons mense is laag geskoold. Dis een van die redes hoekom hulle in die bedryf is. So om vir 'n ou wat 'n oom wat miskien 'n graad 3 het of 'n graad 5 het, om vir hom statistieke te gaan wys is 'n bietjie kompleks. So ek probeer dit elke dag of altyd probeer ek dit so eenvoudig soos moontlik maak en ek probeer dit in sy taal of sy lyfstaal verduidelik sodat hy dit verstaan. So ek maak voorbeelde van goed en ek maak altyd seker as ek 'n opdrag gegee het dat die opdrag weer terug na my toe gekommunikeer moet word al kan hy nie die woorde onthou nie, maar hy kan vir my wel wys jy het gesê ek moet van dit ingooi en van daai ingooi en jy het gewys ek moet soveel ingooi. So ek probeer dit wat ek geleer het, probeer ek laat deursyfer na my werkers mag toe. En dit is nou verskillende tipe. Jy kry semi-skilled people, jy kry skilled people en jy kry manne wat mos nou geen ondervinding of geen agtergrond het van waarmee hulle besig is nie. En ek het vroeër jare het ek besef dat ek gaan in die sektor wees. Ek het geweet taal en gaan 'n probleem wees van 60 tot 70% van die werkers mag in die industrie of die area waar ek is Xhosa sprekende mense en dis manne wat uit Eastern Cape uitkom, so ek het dit nodig geag om hulle taal te verstaan. So ek het ook vir my die Xhosa aangeleer en hulle kultuur verstaan ek baie beter nou. So omdat ek hulle taal kan praat en dit vir hulle op 'n eenvoudige manier kan verduidelik, dit gee vir my soveel joy om te sien dat as ek wegstap daar, maar Bongani verstaan wat Nigel gesê het. En dit gee vir my die satisfaksie, die feit dat ek aan dit wat ek geleer het, kan laat deursyfer tot op die laagste graad van werkersklas. En wat leer jy hulle van die lewe? Obviously leer ek hulle nie net fisies wat in die industrie of van die werkie. Ek leer ook vir hulle baie kere as ek in gesprekke waar ek vir hulle leer hoe om omdat ek vroeër jare finansies bestuur en daai tipe kommunikasievaardighede en daai kursusse bygewoon het, probeer ek ook vir hulle verduidelik hoe om sekere dinge in hulle persoonlike lewens aan te pak. So hoe om te spaar byvoorbeeld, wat om te doen byvoorbeeld, hoe om betrokke te wees en hoe om 'n goeie rolmodel daar buite te wees. Obviously, hulle is pa van kinders, hulle is ook sleutelfigure in die gemeenskap. So ek probeer vir hulle die beginsels leer van en as jy nou enige een van hulle gaan interview en jy vra vir hulle, gaan hulle vir jou sê, hy wil probeer sy lewe leef by die volgende gesegde wat sê, if you give a man a feast, you will have food for a day, but if you teach a man how to feast, you will have food for a lifetime. En dit kan ek dink dit kan jy oral in jou lewe toepas. So baie keer dan is hulle met my iemand miskien uit die gemeenskap uit waar jy miskien by 'n winkel ingestap kom. Obviously, ons weet, ons is in Suid-Afrika, daar's altyd iemand wat nie het nie, wat miskien staan en baie van die manne ruk dit verband uit, doen dit vir verkeerde redes, wat okay, jy kom nou by die supermark aan en daar staan iemand wat 'n geldjie bedel. En baie keer gee ek, maar baie keer, daar's ook baie kere wat ek net nader stap en sê, en vir hom vra, miskien, wat is jou storie, wat is die rede dat jy hier beland het? En baie keer as dit touching stories wat daar uitkom. Baie van die manne probeer jy om die bos lê, maar daar is ook regtig manne wat net 'n geleentheid nodig het. Net 'n woordjie in die regte rigting. En oormôre of 'n week daarna kom jy weer daar, dan is die ou gone. Jy weet, en ek het al 'n situasie gehad waar 'n ou vir my kom dankie sê het van ek het hom gehelp om sy ID te kry. Van ek het eers gedink aanvanklik hy's lying en toe het ek vir hom gehelp. Ek het uit die werk uit gegaan en ek het hom gevat binnelandse sake toe, hy het sy ID gekry, ek het betaal vir dit. En vandag is die ou werksaam. Hy werk hier by my. En dit is ongelooflik. So ek probeer vir my werkersklas of my werkersmag of die spanne rondom my of manne wat aan my rapporteer, ook die ander skill aanleer van hoe om hulle lewe te leef, hoe om respekvolle persone in die gemeenskap te wees. So is goed om wel jy leer om te werk, maar baie keer neglect daai rolmodel of in so 'n ou se lewe byvoorbeeld, jy weet nie wat dit is om dissipline toe te pas nie, Christelike waardes, daai tipe goed. Dit probeer ek soveel as moontlik laat deursyfer. Wat beteken hierdie toekenning vir jou, Nigel? Die toekenning beteken vir my ongelooflik baie. Eerstens wil ek sê wat die kompetisie vir ons bied is,
En ek het Saterdag aan daar gesit en die 12de Oktober het ek te krom hier gesit en ek het gesien wat dit vir die algemene werker tot op middelbestuursvlak beteken. Die passie en die respek wat die manne in die industrie van hulle werk en hulle werkgewers praat. It's fenomenaal. En die feit dat die kompetisie vir 'n plaaswerker die geleentheid gee om sy voice te voice, want ek dink vir jare was daar vir en namens plaaswerkers gepraat. Want ek maak altyd die voorbeeld, ek sê, jy kom by 'n hek, by 'n plaashek en jy soek vir Piet, en dan kry jy die bestuurder, en dan sê die bestuurder, maar Piet is nou besig, jy kan nie vir Piet sien nie, maar is daar 'n boodskap. So, dan praat iemand namens Piet. Die kompetisie gee vir Piet 'n stem. So Piet gaan dit wat hy geleer het, gaan hy daar by die beoordelaarspaneel, sy kennis gaan hy daar met die paneel deel. So net die feit dat hy 'n stem het, it's fenomenaal. En vir my, ek het nooit besef dat dit my lewe het so 'n mate van 'n swing gemaak van ek praat met ander mense met wie ek nooit gepraat het nie. Ek het altyd 'n droom gehad om eers in die landbou te bekom of iets te word in die landbou. En ek dink dit is baie hoër as net om eers te bekom in die landbou. Om die kompetisie te gewen het, beteken vir my ongelooflik baie. Ek is nie skaam om te sê, ek het nog nooit gevlieg nie. En hier gaan ek 'n geleentheid kry om ver te vlieg. So die blootstelling wat saam met dit kom, it's ongelooflik. Om jy af te sluit, kortliks, wat is jou droom? My droom ongelukkig is om, ek is nou huidigelike produksiebestuurder, my droom is, ek het 'n droom wat eskaleer. So ek is, ongelukkig moet ek sê, ek sal graag wil op senior management vlak kom, en dan ook om eendag my eie stukkie grond te hê, waar ek kan opboer, en dit wat ek geleer het te kan uitleef. Ja, baie geluk ook aan die 37-jarige Nigel Klaasen daar van die Elgin-omgewing, wat vanjaar aangewys is as die 2022 Kaap Prestige Landbouwerker van die jaar. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture. Standard Bank. It can be.